Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons kyk na die woord vrede. Dit kom natuurlik uit die vrug van die gees is liefde, vreugde en vrede. En ons wil voller word van sy gees, dan sal die vrug meer deur ons lewe vloei. Kom ons kyk na skrifvers, Filippense 4 vers 7 sê, en God se vrede, wat meer is as wat 'n mens kan dink, sal oor julle harte en julle gedagtes die wag hou, omdat julle aan Christus Jesus verbonde is. Hier is die groot krag en kom ek sê die groot verskil tussen God, die bron van vrede en wêreldse vrede. Wêreldse vrede het of jou hart, emosie, of jou gedagtes, redenasie. Dit vat een van die twee, het vat baie min al twee. Kom ek verduidelik vir jou wat ek bedoel. Wêreldse vrede gaan jou of intellektueel oortuig, alles is goed, alles is oké. Okay. Maar jou hart gaan vir jou sê, iets is fout. Of wêreldse vrede gaan jou hart oortuig en sê, alles is goed, alles is lekker. En dan gaan jy dink, alles is nie regtig so lekker nie. As ek dink daaroor, maak goed nie sin nie. Goddelike vrede bring vrede in jou hart en verstand. Dit align jou, dit centraliseer jou, dit maak jou 'n totale mens. Iemand vra my, wat is sukses? Sukses is om gees, siel en liggaam in 'n reguit lyn te leef. Wat is vrede? Vrede is my hart, my verstand, my binneste, my menswees, my gedrag. Alles is vrede, align met God. En dis wat hierdie skrif sê, die God van vrede sal oor jou hart en jou gedagtes die wag hou. Met ander woorde, hy sal beskerm waar leuns in jou gedagtes wil inkom. Hy sal beskerm waar valsheid jou hart wil bedrieg. God se vrede kan jou en my regte vrede gee. Volmaakte vrede, hart, siel, verstand, totale menswees, vrede. Kom ons bid vir daai totale vrede. Erkenning dat net God vir my daai vrede kan gee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons leef met soveel valse vrede, valse waarhede, valse boodskappe, wat vir ons een valsheid moet gee en sê ons is oké. Okay. Maar ons weet, slegs goddelike waarheid en liefde kan vrede gee. Waar my hart verstand, my gees, my siel, my liggaam, alles in vrede met die leef. Here, dit bid ons vandag. Geef ons die vrede. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.